Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 6 en die opskrif is Ek gryp nou in. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 12 vers 6. Dit lees in die ou vertaling. Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Ek lees weer, dis Psalm 12 vers 6. Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons smag na verlossing. Verlossing van die bose. En ons sê vir dankie Here, dat ons oë op U gevestig kan hou. Want ons weet Here, dis waar ons hulp vandaan kom. Heer, seën ons dan ook nou, wees ons hulp in hierdie les van vandag. Sal U Gees ons asseblief lei, soos wat U beloof in U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel. Gaan kyk asseblief op ons webtuiste, sabbatskoolles.weebly.com. Waar u die les in PDF kan aflaai nadat dit gehersien is, as gevolg van die verse in die psalms, wat nie dieselfde altyd is as wat in die lesboekies gegee word nie. So gaan gerus, gaan kyk daarso na die lesse wat daar beskikbaar is, in PDF, dit sê les 6, of les 5, of les 4, hersien PDF. U kan daarop klik en dan gaan u dit kan aflaai van ons webtuiste af. Ons is vandag by Sondag 4 Februarie die verhewe krygsman. En die les vra ons moet kyk op Psalm 18 vers 4 tot 19, Psalm 76 vers 4 tot 9 en vers 13 en Psalm 144 vers 5 en tot by vers 7. Hoe word die Here in hierdie teksverse uitgebeeld? Wat sê hierdie beelde vir ons oor God se gewilligheid om sy volk te red? Nou, ek kan die rest lees, ek gaan net kyk na Psalm 18 vers 4 tot 19 en dit lees. Ek roep die Here aan wat lofwaardig is en van my vyande word ek verlos. Bande van die dood het my omring en strome van onheil het my oorval. Bande van die doodryk was rondom my, strikke van die dood het my teëgekom. Toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep. En ek het tot my God geroep om hulp. Hy het my stem uit sy paleis gehoor en my hulp geroep voor sy aangesig het in sy ore gekom. Toe het die aarde geskud en gebewe, die fundamente van die berg het gesidder en geskud, omdat hy toornig was. Rook in sy neus het opgegaan en 'n vuur uit sy mond het verteer, kole uit hom het gebrand. En hy het die hemel gebuig en neergedaal en donkerheid was onder sy voete, en hy het op 'n gerib gery en gevlieg, ja, hy het gesweef op die vleels van die wind. Duisternis het hy sy skuilplek gemaak, sy hut rondom hom, duisternis van waters, diktes van wolke. Deur die glans voor hom het sy wolke verbygetrek, haal en gloeiende kole, en die Here het in die hemel gedonder, en die Allerhoogste het sy stem laat hoor, haal en gloeiende kole, en hy het sy pijle uitgestuur, en hulle verstrooi, ja, sy bliksems in menigte, en hy het hulle verwar. En die beddings van die waters het sigbaar geword, en die fundamente van die wêreld is blootgelê vanweë u dreiging, o Here, vanweë die geblaas van die wind van u neus. Hy het uit die hoogte sy hand uitgetrek, hy het my gegryp, hy het my uit groot waters getrek, hy het my verlos van my magtige vyand, en van my haters, omdat hulle te sterk was vir my. Hulle het my oorval op die dag van my nood, maar die Here was my steun. Hier sien ons waar die Here geloof en geprys word vir sy ontzagwekkende mag en die feit dat hy ver sterker is as die vyand van sy volk. En God word hier uitgebeeld as 'n kryger of 'n regtergod. Ek sal sê 'n krygergod. En in die boek Psalms word die Here dikwels so uitgebeeld.
Die intensiteit en dringendheid van God se aksie op die noodkrete en leiding van sy volk word dan sodoende beklemtoon. Let op die absolute vastberadenheid en omvang van God se optrede hier. Dit toon en verdryf ook enige twyfel dat hy inderdaad barmhartig teenoor diegene is wat ly en dat hy beslis by magte is om die kwaad te oorwin. Ons moet geduldig op die Here wag. Dis al. As ons kyk na koning Dawid en al die oorloë wat hy gevoer het en die oorwinnings wat hy behaal het, het koning Dawid telkens die oorwinning uitsluitlik aan die Here toegedig. Hy het baie oomblikke van sukses en triomf beleef en kon dus maklik homself op sy skouer klop. Maar tog was Dawid nie so ingestel nie. Hy het geweet wie vir sy magtige dade op die slagveld verantwoordelik was en dit was die Here self. Dit is die Here wat namens Dawid beklei en hom uit die hand van die vyand gered het. En daarom kry ons in die psalms lofliedere soos hierdie, waar hierdie gebeure tot God, dit juis was wat Dawid se krag was, wat hom hoop gegee het, is hierdie lofliedere in die boek psalms, wat die Heilige Gees hom geïnspireer het om te skryf. En so kan ons ook versterking, kan ons krag ontvang, wanneer ons hierdie psalms lees van God se reddende regterhand, ons kryger God, wat se mag ver bo die mag van die duisternis is, en gretig is om ons te verlos en ons te red op die regte tyd. Hier is 'n gedagte om aan te dink. Let op die talente en vaardighede wat jy het, as ook die suksesse wat jy al behaal het. Waarom moet 'n mens, ongeag hoeveel daarvan jy ontvang en behaal het, altyd onthou waar vandaan jou talente en vaardighede werklik kom? Watter gevaar hou dit in om die skenker van hierdie dinge uit die oog te verloor? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons weet dat Lucifer op 'n stadium u uit die oog uit verloor het en so baie op homself gefokus het en dit waarmee u hom geseën het, dat hy sommer begin verbeel het, dit kom uit homself uit. Here, mag ons nooit daai fout maak nie. Mag ons altyd weet en besef, u is die een wat ons gawes gee. U is die een wat ons in staat stel, wat ons oorwinning gee. Alles wat goed is, Here, kom uit u hand uit. En ons wil alle lof en eer en heerlikheid aan u gee en u alleen. Hemelse Vader, dankie vir vandag se les. Wees met elkeen van ons die res van vandag en mag ons u naam hoog hou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie vir julle bywoning, baie dankie vir elkeen wat die duimpie knoppie druk en hierdie ook deel met ander. Tot volgende keer, God se ryke seën.